Dit is 'n wonderlike dag aan u almal. Kom ons bid saam. Dankie, Hemelvader, vir wie U is, wat U doen. U is ons God en daar's niemand soos U nie. Ons is lief vir U, Here, en ons weet U het 'n plan vir elkeen van ons. Heilige Gees, as ons inkyk in die woord wat Vader God vir ons het vandag, help ons dat ons dit saam ontvang en dat dit 'n impak in ons lewens sal hê en dat daar 'n 30, 60, 100voudige oes sal voorkom. Ons vertrou dit daar voor in Jesus naam en daardie naam alleen. Amen. Ons praat oor die profete. En wanneer ons kyk na die profete, ja, as ons lekker uitgedag en dit wat die Here vir ons sê in hierdie seisoen, spesifiek profeties vir hierdie seisoen. Nou ja, my dagvoortee het gegaan oor Jeremia vir die hele week en bietjie uitdaging want hy het twee hoofstukke Jeremia, hy het bietjie meer as 2, so oor die 50. So ek het 'n punt aanraak wat ek regtig glo wat Heilige Gees vir my wys vir ons vir hierdie seisoen. En ek wil dit 'n tema gee: Die woord as 'n vuur in ons lewens. Die woord wat God 'n vuur maak, hy maak dit 'n vuur in my en jou. Ons lees in Jeremia 23:29 waar waar God sê: "Is my woord nie so?" swis 'n vuur nie. En dan ook Jeremia 5 vers 14. Ek maak my woorde in jou 'n vuur. Met vuur moet ek versigtig wees. Ek kan nie maak met vuur wat ek wil nie. Ek kan nie onverantwoordelik wees met vuur nie. Ek moet vuur met respek hanteer. Vuur kan baie positief, baie negatief in my lewe werk. Maar sou met ek dan met God se woord wees en kom hier die profeet Jeremia kom die woord tot die volk maar in konteks van dat die vrees van die Here moet kom op die volk dat hierdie woord wat deur Jeremia kom gaan soos vuur wees dit gaan my brand of dit gaan my louter dit gaan my mooier maak en dit gaan dinge vernietig en dit gaan my keuse wees hoe ek daardie vuur gaan hanteer watter impak dat hy vir in my lewe sal lê. Ons sien in Jeremia 1 vers 7. Maar die Here het vir my gesê vir Jeremia: Moenie sê ek is jonk nie. Want na wie ek jou ook al stuur, moet jy gaan en wat ek jou ook al beveel, moet jy spreek. Moenie sê ek is jonk nie. Nou hy sê nie, moenie lieg nie. Moenie bedrieg nie. Moenie Mo vloek nie. Hoondie lekker woorde gebruik nie. Hy sê dit klink amper asof die Here sê moenie eerlik wees nie. Want Jeremia is jonk. God sê moenie net die feite praat van die situasie nie. As woorde soos 'n vuur is en God sê na nou wie ek jou stuur, daar moet jy gaan en wat ek ook al jou beveel daar, dit moet jy sê. Sê God eintlik Daar waar ek vuur wil maak, daar moet jy vuur maak. Die tipe vuur, die grootte van die vuur en waar die vuur moet wees, ek sal vir jou wys. Maar moenie sommer enige plek 'n vuur maak nie, met my woorde. Alons vir al vandag en die uitdagings wat ons vandag beleef. Kom ons wees versigtig dat ons nie sommer vure aansteek nie. Dat ons sommer nie net vure aansteek nie hier te sê wat ons wil, waar ons wil of wat 'n manier nie. Jy kan nie net sommer vuur ontslinger enige plek nie, né? Ek moet versigtig wees met vuur. En so beveel God vir Jeremia. Jy kan nie selfs net sê se, jy's jonk nie, nee. Jy kan nie na die intimidasie kyk nie. Jy kan nie na die logika kyk van ek is jonk, hoe kan ek vir al daardie groot menere klop dinge gaan sê en vir die volk? Nee kyk na die grootheid van jou God en hoe hierdie God sy woord 'n vuur in jou mond maak in hierdie seisoen. Daar nou, sê hy, dit is Jeremia 1:7. <coughs> wat ek sê, skryf neer, maak vuur waar God vuur maak. Maak vuur waar God vuur maak. Jeremia 1:7 waar hy sê, nou wie ek jou ook al stuur, moet jy gaan en wat ek jou ook al beveel moet jy spreek. Tweede punt. Jeremia 1 vers 9. Toe het die Here sy hand uitgestrek en my mond aangeraak en die Here het vir my gesê: "Hiermee lê ek my woorde in jou mond." Hy sê hand uitgestrek, jou mond aangeraak en gesê: "Hiermee lê ek my woorde in jou mond." My vraag is Daas baie hande wat na jou mond toe uitgestrek word. Da's 'n hand wat uitgestrek word deur die wêreld, deur vrese, deur logika, deur alreine konspirasies. Baie goedjies wat mense sê, wat die vyand sê, wat jou vlees sê, wat versoekinge sê. En daardie hand word na jou uitgestrek en wil jou mond aanraak sodat die woorde in jou mond gelê word hier iemand wat nie God genoem word nie. Wie laat jy toe om jou aan te raak? Watter hande laat jy toe om jou mond aan te raak? Mag God ons help. Amen. Wiese woorde word in jou mond gelê, is dit nie Jeremia 5 vers 14 weer eens wat sê: Ek maak my woorde in jou 'n vuur. God wil jou aanraak, moet my, my sis, dis nie net ek hoor die feite van die woord nie maar die woord as die lewende woord. God wil my aanraak met sy lewende woord en hy wil daardie woord in my 'n vuur maak. Daar sê dit was nommer 2. Nommer 3. Jeremia 20 vers 9. Vers 9. Jeremia sê: En as ek sê ek sal aan hom nie dink, ek sal nie aan die Here dink nie en in sy naam nie meer spreek nie, dan word dit in my hart soos 'n brandende vuur opgesluit in my gebeente. En ek het my moeg gemaak om uit te hou, maar kon nie. <laughs> Hy het moeg geword. Hy het onsself moeg gemaak deur te probeer om nie te spreek die woord van God om nie te dink aan God nie dit het hom moeg gemaak om nie aan God te dink nie toe hy dit probeer het mag dit so in jou werk mag dit so in my werk my woed my sis <coughs> dat om aan God te dink die woorde in my gemoed die woorde in my gedagtes my gedagtes die woorde in my hart ja dat dit so 'n vuur sal wees maar nie 'n vuur wat wat opgesluit is wat so 'n kookpot word nie. Want hy sê op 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 aan die einde van die dag kan hy dit nie binne hou nie. Met moeite hou hy dit binne. Dit dit maak hom moeg om dit te probeer binne hou. So moet die woord lewend in my wees. So moet die woord lewend in jou wees dat dit so 'n vuur is, so 'n brandende vuur is, dat ek kan nie dit binne hou nie. Ons het die Heilige Gees nodig om dit vir ons oop te maak dat ons die woord so sal ontvang, dat God ons so sal aanraak met sy woord dat dit so 'n brandende vuur in my sal wees. Brandende vuur in jou. Dat jy kan nie anders te nie as jy moet praat, want jy sukkel om dit binne te hou. Dit word soos 'n kookpot. Dit word soos 'n soos 'n ding wat wil ontplof. En hoe meer jy dit inhou, hoe meer inspanning word dit om dit binne te hou. Dit moet 'n krisis word vir jou vlees om te probeer seker maak dat jy nie aan God dink en nie van God praat en nie in sy naam kan sê wat hy sê nie. Dis dit is dit sal 'n goeie probleem is. Mag die Here ons help dat dit so word. Amen. As ek sê ek sal aan hom nie dink nie en in sy naam nie meer spreek nie. Mag God my, my sê te veel. Dink ons aan ander goedjies of ons voel ons leeg of ons voel moeg of ons voel modeloos. Wanneer dit word soos ander vure wat in my brand. Ek kan nie 'n vernietigende vuur in my brand nie. Woorde wat my kan vernietig, woorde van bitterheid, woorde van negativiteit, woorde van depressie, woorde van wat ook al, van versoeking wat in my brand en dit begin dit veroorsaak 'n oorlog in jou siel. 'n Oorlog in jou emosies. Nee, dit kan nie in my brand nie maar maak seker jy eet die woord, maak seker jy verstaan die woord. Die Here jy Heilige Gees vra om dit vir jou oop te maak. Maak seker jy sê Heilige Gees, Here raak my aan met u woord. Plaas u woorde in my hart. Plaas u woorde in my mond en la, maak dit soos 'n vuur hier binne, Here, dat as ek hierdie woord lees, dan dan moet ek daaroor kan praat. Nie ek is veronderstel om oor die woord te praat. Ek is veronderstel om te getuig. Ek is veronderstel en wat in my praat is die woorde van veroordeling, die woorde van performance, die woorde van godsdienstigheid. Dis eintlik die woorde wat in my praat, nie die woord van God nie. Dit wanneer ek oor die woord van God praat, dan praat ek die woord van God omdat die woorde van veroordeling of die woorde van ek ek moet van die wet. Ek is onder die wet, ek is onder die verpligting eersstens. Nee. Maar laat die woorde hier binne in my kom en so in my brand dat ek kan nie anders as om dadelik uitkom nie. God gaan ons help daarmee. Dit word in my hart soos 'n brandende vuur opgesluit in my gebeente en ek het my moeg gemaak om uit te hou. Maar kon nie. Mag jy verloor wanneer jy probeer om God se woord binne te hou en nie te praat oor die woord nie. Mag jy verloor wanneer jy probeer om nie aan God te dink nie, maar jy kan nie anders te laat jy aan jou God dink nie omdat jy vir hom lief is omdat jy hom eer omdat jy in hierdie verhouding met hom staan kom hierdie gedagtes net op in jou oor hom word dit net deel van jou woordeskat word dit net deel van jou gedagte wêreld jou God die God wat jy dien so moet dit wees amen haleluja Ons sien dan in hoofstuk 1 vers 12 dan jy's weer. Toe sê die Here vir my, jy het goed gesien dit wat God gewil vir Jeremia gevra het. Wat sien jy Jeremia? Ek antwoord ek sien 'n amandeltak. 'n Hele verduideliking oor dit, maar God sê vir hom, toe sê die Here vir my, jy het goed gesien want ek is wakker oor my woord om dit te volbring. Is nommer 4. God is wakker oor sy woord. <coughs> om dit te volbring maar as God se woord in jou gesit het dan is God wakker om die woord wat in jou is te volbring. God is wakker soos daardie vuur wat 'n impak moet hê, daardie vuur wat goed moet vernietig, daardie vuur wat goud moet louter, daardie vuur wat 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 respek moet aftoon, daardie vuur wat 'n pad moet oopbrand dat die vuur God is wakker dat daardie vuur aangesteek word dat daardie vuur sal werk hy is wakker oor sy woord wat in jou leef hy is wakker oor sy woord wat hy in jou geplaas het so wanneer jy jou mond oopmaak en sy woord spreek is God wakker om daardie woord te vervul God is ernstig wanneer hy sy woord in jou gesit het God is ernstig om dit deel met sy woord getrou aan sy woord lojaal aan sy woord want dit is wie hy is hy's getrou aan homself hy's lojaal aan homself en daarom wat jy spreek wat uit hom uitkom so sal dit wees die woord kan nie leeg terugkeer tot God nie God is wakker oor die woord wat hy in jou hart en in jou mond geplaas het om dit te vervul Ah Simon. 5de punt, laat jou tugtig. Ons sien in hoofstuk 6 vers 8 sê God, laat jou tugtig en dan in 'n ander een hele gedeelte verder hoofstuk 10 vers 24 tugtig my Here is wat is wat die profete dan sê, maar in hoofstuk 31, ek wil dit eintlik by uitkom, Jeremia 31 hier in sy 37 vers 18 Sekerlik het ek Efraim oor week klaag U het my getigtig en ek het my laat tigtig soos 'n ongeleerde kalf Bekeer my dan sal ek my bekeer want U is die Here my God As God nie daar die vuur in my plaas nie kan ek my nie bekeer nie. Ek kan nie wegdraai van die verkeerde nie as God se woord nie kom en daardie verkeerde verteer, vernietig nie. Daarom sê hy bekeer my sodat ek my kan bekeer. Ek is in staat om weg te draai van die verkeerde as God kan kom met sy vuur en die verkeerde in my lewe wegbrand. Laat jou tugtig. Dit gee vir my as ek vinnig beweeg na punt 6. 'n Vader tugtig is seun wat hy liefhet. Intigting word geassosieer met vuur en goud, goud wat gelouter word. Ons sien dit in Openbaring 3. Ons sien dit in Hebreërs 12. Daardie tigtiging is nie eers om dat daar 'n fout is nie. Tigtiging is omdat jy kosbaar is. Hebreërs 12 praat van God as 'n vader tigtig elke seun wat hy aanneem. 'n Illegitimate child nou dissipline maar 'n egte egte ware kosbare kind van God waardeur 'n Vader wat hom liefhet getugtig. En daai tugtig is daai loutering, dis daai skoonmaak van die goud in vuur. Daai vergelyking word die heeltyd getref. <coughs> Skies tog. En daarom wat sê ons vir mekaar? wanneer God se vuur toelaat om die verkeerde uit my te brand dan sit omdat ek 'n pa het in die hemel wat my onsaglik liefhet en wat my eer en respekteer as sy kind, as sy seun. En omdat hy my eer en respekteer as sy seun, daarom werk sy woorde soos vuur in my lewe. sodat my lewe nie net skoon word nie, maar sodat my lewe mooier kan word. God wil jou lewe mooi maak, my bood my sis. God wil jou die goud van die lewe wys. God wil vir jou wys die goud wat in jou is, die goud wat jy moet raak sien in vandag, in dit wat hy vir jou voorberei, in jou verhoudinge, in dit wat gebeur. Hy wil hê jy moet daai goud kan sien. Maar dan moet jy die dinamika verstaan hoe die vuur moet werk in jou lewe. Dan gaan jy die goud raak sien wanne goud gaan mooi word, die goud gaan skoon word. Jy gaan wow oor die goud wat daar uitkom by die vuur. Dit is wat God in jou wil doen. Laat God toe om jou te tigtig. En bid dit: U het my getigtig en ek het my laat tigtig. Ek is oop, wees leerbaar. Wees leerbaar. Ek het my laat tigtig soos 'n ongeleerde kalf. So ongelede kalf dat jy besef ek het lering nodig. Ek is onnosel ongelede kalf. Ek is ek het potensiaal, daai kalf het potensiaal, maar hy moet geleer word. Ek het die behoefte nodig. Ek het die ek het die behoefte om geleer te word. Ek het die ek het dit nodig om te kan funksioneer volgens die potensiaal wat God vir my gegee het. Het ek dit nodig dat ek geleer moet word? Ek het die vuur van u woord nodig kom ons ontdek dit. Ja, ons het klaar gesê, prinses, vader tugtig gesien wat hy liefhet. Ons sien in hoofstuk 3 sê hy, jy het my nie geroep, my vader, my vertroude vriend van my jeug. Waar God sê, jy moes dit gesê het, Israel, dat ek is jou vader. Ek is die vriend wat jy vertrou. Hoekom het jy dit nie gesê nie? So belangrik is dit vir God dat hulle verstaan dat hulle moet verstaan God deel met hulle as Vader. Ek het gedink jy sal my noem, my Vader. Sien ons in hoofstuk 3 vers 19 ook. God het die volk so voorberei. Want hy wil hulle hê, hulle moet hom noem, my Vader. Mag God jou help dat jy altyd die vuur in en om jou reg sal interpreteer omdat jy God sien as jou Vader wat jou waarlik liefhet en jou hanteer as 'n egte seun. En dit daarom dat getugtiging is, dat jy oop is om getugtig te word, want jy wil gearresteer word deur sy woord. En dat uit jou mond daardie woorde vuur, wat jy sê kan mense vernietig. Wat kan so seermaak baie keer as woorde? en ek mediteer die woorde van my 'n vernietigende vuur kan wees. Is dit nie Jakobus wat sê die tong word uit die helheid aangesteek uit die hel 'n ewige ewige vuur van vernietiging. Daai vernietigende vuur kan deur my tong soveel mense seermaak, soveel mense vernietig. Ag mag die Here my help, mag die Here jou help. Dat ons sal verstaan dat ons tonge nie aangesteek moet word uit die hel uit nie maar dat God ons mond sal aanraak sy woord in ons mond sal lê en dan God wat sê kyk ek maak my woord soos 'n vuur in jou mond dat ek daardie vuur gaan toelaat amen en net sal vuur maak waar God vuur maak nommer 7 aan die einde van die hoofstuk Eers en ag, skus man, in Jeremia 31 vers 9 sê hy ook ek is vir Israel 'n vader. Maar dan met Hebreërs 12 waar dit 'n vader is wat met 'n seun praat wat hom dissipline gee, tigtiging gee. Sien ons binne 7, die laaste vers van Hebreërs 12 vers 29, ook vers 29. Want ons God is 'n verterende vuur. God homself die lewende woord as 'n vuur. God is 'n verterende vuur. So aan die einde van die hoofstuk waarin gepraat word onder andere van God as Vader wat 'n seën tugtig in hierdie dissipline en ons het dissipline nodig en dissipline lyk soos 'n droefheid, maar dit gaan lewer 'n vredevolle vrug van geregtigheid en en al lyk dit soos droefheid, kyk na die doel. Verstaan jy se egte kind aan die einde van daardie hoofstuk sê hy want God is 'n verterende vuur. God wil hom self openbaar in die vuur. As hier is ek. Hier is ek. God openbaar homself deur sy woord as 'n verterende vuur oor jou lewe. As 'n verterende vuur oor jou lewe. Mag die waarheid oor wie hy is in jou woorde leef. Maak die waarheid van wie is God leef in jou woorde, maar dan beteken dit daar's 'n vuur in jou woorde. Wat praat van God is heilig. Ek moet maar deel mee daardie god wat robbies is. Ek moenie toelaat dat ander vuur deur my tong kom en mense vernietig nie. Maar as ek die mooi wanneer ek spreek God se woord as vuur gaan die mooi in die lewe uitkom. Wanneer jy die woord proklameer oor Suid-Afrika, oor jou gesin, oor jou eie lewe, oor jou toekoms, oor jou finansies, oor jou gedagte wêreld, oor oor jou denke, oor jou oor jou hart, oor jou drome. Dan gaan dit wat nie van God af is nie vernietig word, verbrand en dit wat van God af is gaan vorentoe kom. Dit gaan mooi. Die mooi in elkeen van daardie areas van jou lewe gaan uitkom as jy toelaat dat God se woorde soos 'n vuur in jou werk, want aan die einde van die dag God is die lewende woord. God is die verterende vuur. Kom ons bid saam. Here God, kom en doen dit wat U wil doen. <coughs> maar Vader, ons bid dat U regtig net sal kom ons aanraak en dat u woord 'n vuur in ons sal word. O Heer, dat ons so lief sal wees vir u woord en dat ons u woord met so respek sal hanteer en ontvang. Sodat deur u die gees u woord 'n vuur in my binneste word en waar ek met moeite gaan probeer om dit in te hou, maar dat dit vir my lekker sal wees dat dit 'n plesier sal wees dat ek opgewonde sal wees dat dit vir my soos 'n verligting sal wees as ek kan praat oor u as ek u woord kan proklameer kan sê wat u sê help ons dan Here om so respek vir u woord te hê en ons vra die Heilige Gees lei ons so absoluut in die vrees van die Here dat ons net sal vuur maak waar ons God vuur wil maak daardie woord wat uitgestuur word, daardie woord wat gespreek word in in elke situasies in in deur gebed, deur proklamasie, deur wanneer ons ons opinie lig, wanneer ons met mense praat oor dinge, oor wat in die wêreld aangaan, in ons land aangaan, in ons nasie en ons families. Here God, dat ons net die vuur sal aansteek wat van U afkom. Ek sê ons kan nie net sê wat ons wil nie. So wat U vir Jeremia gesê het, jy kan nie sê jy is jonk nie. Al is dit die feite. Here, <coughs> daar's baie feite op die tafel. Maar help ons dat ons sal sê alledelik wat U sê. Ons het U wysheid nodig om dit te kan regkry, Here. Help ons Heilige Gees en ons gee onsself vir u dissipline omdat u ons hanteer as egte kinders van God. Openbaar asseblief u self deur ons woord. Here, dit wanneer ons praat, mense u sal sien, u as die verterende vuur. Dat mense respek vir u sal hê, dat mense die vrees van die Here, 'n respek en 'n bewondering van u sal tot hulle kom wanneer hulle my woorde hoor. Ag elkeen van ons Here kom en doen dit in ons lewens. Laat dit sou wees Here. Soos wat u deur Jeremia wou praat tot die volk, kom en praat deur u die kerk vandag tot die nasies ook so op so manier. Ek bid dit in Jesus naam alleen. Amen. Amen.